Goeiemôre gemeenskap van gelowiges. Dis 'n voorreg om vanoggend saam met julle te luister na God se woord. En my gebed is, mag die Heilige Gees met elkeen van ons besig wees. En daar waar jy sit in jou huis, maak sommer jou hande oop en ontvang die seën van die Here. Mag daar genade en vrede vir ons wees van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Here God, dankie vir die voorreg dat ons na u woord kan luister. En ons gebed is, o Heilige Gees, mag jy ook vandag vir ons die genade gee om u woord te ontvang. Here, mag ons die genade gee om regtig ten volle by u teenwoordig te wees, om bewus te wees van u teenwoordigheid. Here, mag u ons die genade gee om u raak te sien. O Gees van God, mag u woord vir ons oopbreek en mag u vir ons wys hoe om te gaan leef in elke dag. Gees van God wat in ons woon, breek die woord vir ons en mag u met elkeen van ons besig wees in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gemeenskap van gelowiges, ek vervolg 'n bietjie met julle gesels uit Lukas 24 en uit Eksodus 16 uit. Maar ek wil net eers vir jou so 'n bietjie agtergrond gee. Sien, dit is moontlik om blind te wees vir God se teenwoordigheid. Dit is moontlik om blind te wees vir God se teenwoordigheid in jou alledaagse lewe. En mag jy daar waar jy sit bewus wees van hoe Jesus kom en jou kom nooi om hom vandag raak te sien. Hoe Jesus kom en jou nooi om saam met hom hierdie week in te gaan, saam met hom te stap en saam met hom te leef. In Lukas 24, vanaf vers 13, lees ons van die Emmausgangers. En lees ons dat hierdie twee volgelinge van Jesus is ontsettend hartseer en hulle is teleurgesteld na Jesus se kruisiging. Hulle is moedeloos, hulle sê, Jesus is gekruisig. Hulle dink hy is dood, hy is weg. Hy het dan beloof, hy gaan alles verander en nou is hy dood. En hartseer, teleurgesteld, miskien kwaad, stap hulle terug na hulle dorp toe. Maar dink 'n bietjie terug, wie het al ooit vir jou iets beloof? En jy was so opgewonde, jy kan nie wag nie, jy kan nie slaap nie. En dan gebeur daar iets wat maak dat dit nie gebeur nie. En as jy nou 'n bietjie gaan dink, dan onthou jy daardie emosie van ontsettende teleurstelling. Jy was so opgewonde. Wie van julle was al teleurgesteld? Miskien is jy nou. Miskien het jou baas beloof jy gaan verhoging kry en jy het klaar besluit hoe jy daai geld gaan spandeer en dan sien jy daar is nie 'n verhoging nie. Miskien het jou baas by jou die indruk geskep dat jy bevordering gaan kry en dit kom nie. Miskien het jou ouers beloof julle gaan op vakansie en ewe skielik is dit net nie meer moontlik nie. En daardie emosie van teleurstelling, hartseer, kwaad. En dis nou sommer die oppervlakkige goed van die lewe wat ek genoem het. Daar's diep gewortelde goed wat regtig seer maak. En hierdie twee volgelinge van Jesus wat ons van lees in Lukas 24, stap daar op 'n doodgewone pad tussen Jerusalem en Emmaus. En ek wil graag hierdie verhaal met julle deel, 'n paar dele. Ons kyk daarvan vers 13 af. Op dieselfde dag was twee van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop. Maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe, wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte gaan hulle staan en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom, is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dae daar gebeur het nie? Hy vra vir hulle watter dinge. Hulle antwoord hom, die dinge in verband met Jesus van Nazareth, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos, maar boonop is dit vandag al die derde dag van dat die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Dan lees ek vir verder van vers 28 af. Toe hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Geliefde van God, ons ken hierdie verhaal in Lukas 24 so goed. Hierdie twee volgelinge is so hartseer en teleurgesteld. Hulle besef nie dat dit Jesus is wat saam met hulle loop en gesels nie.
En dan as hulle by hulle huis kom, dan sê Jesus, nee, hy gaan verder gaan. Dan sê hulle, nee, kom in, kom eet saam. En dan wanneer Jesus die brood breek, en het seën, en het vir hulle gee, want hulle rustig is, en saam eet en mekaar in die oog kyk, dan besef hulle, maar dit is mos Jesus, dit is Jesus. En nou kan hulle regtig sien, Jesus was nog die hele tyd by hulle, op hierdie hartseer pad, op hierdie pad van teleerstelling, op hierdie pad van seer. Ons het dit nie besef nie, maar hy was daar. En dan gaan hulle dadelijk, as ons verder lees, gaan hulle dadelijk weer terug Jerusalem toe, om vir die disippels te gaan vertel, maar Jesus leef. En kyk, teleerstelling, hartseer gebeur met allemaal van ons. Mag jy dalk vir 'n oomblik stil word en dink, is jy hartseer? Is jy teleurgesteld? En hoekom? Sien, hierdie verhaal vertel vir ons, dat ons nooit alleen is in ons hartseer nie, ook nie in ons teleurstelling nie. Ons dink baie keer, ons loop die paaie van hartseer en seer en kwaad en teleurstelling alleen, en ons besef nie dat God eintlik nog heeltyd by ons is nie. Want sien, as ons hartseer, kwaad, teleurgesteld is, dan sien ons net dit. Ons kyk so vas aan dit wat sleg is, ons sien niks anders nie. En ek wil vanoggend stories vertel, stories uit Godse woord uit, want stories verander mense se lewens. Ek wil julle vertel van Godse volk, as jy gaan kyk in Exodus 16, 'n wonderlike verhaal. Hier is Godse volk is in slavernij in Egypte, en God kom en hy kom bevry hulle. Ons ken die verhaal van die uittog uit Egypte baie goed. God kom en hy kom red hulle en hy kom bevry hulle en hy gebruik ook vir Moses in hierdie hele proces om 'n leier te word. En dan kom God en hy doen 'n klomp wonderwerke. Hy kloof die see oop. Hy geef hulle 'n wolkolom in die dag dat hulle kan sien hy is daar. Hy geef hulle 'n vuurkolom in die nag dat hulle kan sien, maar hy is by hulle. En dan lees ons in Exodus 16 dat hulle nou al amper vir 'n maand in die woestyn is, en nou raak het moeilik, onthou, daar is wonders gedoen, die see is oopgekloof, wolkolom, vuurkolom, God wys die hele tyd vir hulle, hy is daar, maar nou is hulle vir meer as 'n maand in die woestyn, en hulle is honger, en hulle is bekommerd, gaan hulle genoeg kos hê om te eet, en hierdie honger te maak, hulle is sommer vies, ons weet allemaal as iemand honger is, is hulle kwaai, maar hulle is so bekommerd, hulle sien nie eers meer raak, dat God by hulle is, dat God tot nou elke dag by hulle is en vir hulle voorsien het nie. Net soos die vorige verhaal in Lukas 24, die twee volgelinge is so bekommerd, seer, teleurgesteld, hulle sien nie dat het Jesus is wat saam met hulle loop nie. Die volk sien nie meer vir God raak in Exodus 16 nie. Nadat hulle Elim verlaat het, het die hele volk Israel in die Sinwoestyn aangekom, wat tussen Elim en Sinai lê. Dit was op die 15de van die tweede maand, nadat hulle uit Egypte getrek het. In die woestyn het die hele volk hulle teenoor Moses en Aaron begin verset en gesê, as ons maar liever in Egypte omgekom het deur die hand van die Here, terwyl ons by die vleispotte kon sit en oor genoeg kos kon hê om te eet. Nou het julle ons laat wegtrek tot in hierdie woestyn om die hele volk van honger te laat aankom. As ons na hierdie twee verhale luister, die volk in Exodus 16, die twee volgelinge in Lukas 24, hulle sien nie raak dat God by hulle is nie. Hulle sien net die sleg. En ek wonder sommer in my eie menslikheid en my eie gebrokenheid, ek wonder of God nie wou uitskreeu vir die volk en vir die twee volgelinge, Jesus vir hulle sê, hier is ek, sien julle my nie, maak julle oop, hier is ek, hoe sien julle my nie? Hoeveel keer het ek en jy nie al vir God misgekyk in ons lewe nie? En dan wonder ek, maar wat maak dat ons vir God miskyk in die wêreld rondom ons? Dalk omstandighede, dalk seer. Maar baie keer eers na 'n gebeurtenis en ons terugkyk, dan besef ons, maar weet jy wat, die Here was nog heeltyd daar. Is ons altyd bewus van die seën van die Here? Of gaan ons dalk ook net blindelings deur die lewe? Hoeveel keer het ons nie al vir God misgekyk in ons eie lewe nie? Wat hy miskien wou skree, hier is ek, hoe sien julle my nie raak nie? Maar weet julle wat is my die heel mooiste vanoggend? Hoeveel keer het jy nie al gevoel om te skree, hier is ek,
Hier is ek, hoe sien niemand my raak nie? Hoe sien niemand my seer raak nie? Vanoggend het ons die voorreg van 'n familiedienst in die kerk, van jong tot oud. Maas, paas, oumas, oupas, ooms, tannies, vriende. En as jy kinders in die huis het, roep hulle nader. Want hoeveel van julle maats het nie al so gevoel by die skool? Hier is ek, hoekom sien niemand my nie raak nie? Ek is nie belangrik genoeg nie, ek word nooit eerste gekies nie, niemand vra of ek okay is nie, niemand weet eers wie ek is nie. As ek vandag nie sou skool toe gaan nie, sou iemand agtergekom het. Wie van julle jong mense wou dit al uitskreeu? Hier is ek, hoe sien julle my nie raak nie? En volwassenes is nie net die jong mense nie, hierdie is baie naby in ons eie lyf. As ek vir elkeen van julle moet vra, hoeveel keer het jy al so gevoel? Vra jy nie by die werk, hier is ek, hoe sien julle nie my harde werk raak nie? Wat moet ek nog doen om raak gesien te word? Dalk het jy al in jou huwelik, dit wou uitpassein, hier is ek, sien my net raak. Dalk in jou familie, jou skoonfamilie. Ek het hierdie verhaal om vanoggend vir julle te vertel. Ek het gesê ek wil stories vertel en al hierdie verhale is waar. 'N paar maande terug, ons seentjie is in graad 1. WhatsApp sy graad 1 juffrou my en sê ons moet asseblief dadelik skool toe kom. Deur ek het verstik, maar ek moenie bekommerd wees nie. Hy is okay, maar ons moet dadelik kom en om dokter toe vat. En ek en Diederik jaag en as jy ouer is, dan ken jy daai gevoel wat hier by jou opkom, jou maag kom sit in jou keel. En ons jaag skool toe en toe ons daar kom, toe staan die juffrou klaar met Derek gereed by die hek. En daai seentjie van my, sy gesig sal ek nooit vergeet nie, hy was bleek gewees. En daar het net so een traan by sy wang afgeloop. En ek moes hard op my lippe en tanden byt om nie te huil nie. En ek het hom net styf vasgehou. Ons het allemaal ewig groot geskrik, maar weet julle wat was die ergste? Is toe hy in die kar klim, en ek sit, laat hy langs my sit, kyk hy so vir my, en hy sê vir my, mama, weet mama, wat is die ergste? Niemand het eers gesien dat ek verstik nie. Ek was alleen. Julle, ons het nodig om mekaar raak te sien. Die mooiste van die twee volgelinge van Jesus, wat nie vir Jesus sien nie, van die volk wat nie vir God sien nie, die mooiste, die genade is, God verstaan precies hoe jy voel. Hy wou miskien ook skree, hier is ek, hoe sien niemand my raak nie? God verstaan hoe jy voel en beter nog, hy sien jou raak, hy sien jou, hy het jou gemaak. Hy sien vir Sagees in die boom wat allemaal by verby loop. Hy sien die vrou by die put in Johannes 4, wat allemaal vir my het, en hy gesels met haar. Julle, ons het nodig om mekaar raak te sien. Ouers, sien jou kind vir wie hulle is. Gemeente, sien die kinders raak. Kinders, sien die ouer mense raak. Kinders, as jy iemand pauze sien, alleen sit, stap na hulle toe. Sien hulle raak, want het kan net miskien hulle hele lewe verander. Wie van julle het al vir iemand gesê, hy of sy mag nie saamspeel. Ons groot mense sê dit dalk net anders, maar het kom op die selle neer. Of, vir wie van julle is dit al gesê? Wees anders, doen die regte ding en sien mense raak. Partykeer wonder mense, wat moet ek nog doen om raak gesien te word? En ons fokus so op die hartseer en die sleg, dat ons nie kan raak sien, maar Jesus is by ons, Jesus sien ons raak nie, en dan doen ons meeste van die kere stupid goed om raak gesien te word. Want kyk wat doen die volk in Exodus 16, hulle wil sommer terug gaan Egypte toe, hulle wil weer in Egypte wees, en as jy mooi daarover gaan dink, hoe belaglik is dit, hulle sê hulle wil om die vleispotte van Egypte gaan sit. Daar was nie vleispotte nie, hulle was slawe gewees, en op 'n manier sê hulle, ons wil nie vry wees hier in die woestijn nie, dit is nie nou so makkelijk nie, dit voel vir ons, God sien ons nie meer raak nie, ons wil liever soos die Egiptenare wees. Maar God het hulle juist gekies, en hy het hulle juist gered, om nie soos die Egiptenare te wees nie, maar om anders te wees.
zodat hulle, soos wat hulle trek op pad naar die beloofde land, en ander volke met hulle te doen kry, maar die volke na hulle kyk en sê, wauw, hierdie is anders ter mense. Ek wonder wat maak hulle anders, dit moet die enigste heilige God wees wat hulle God is. Kom ons sê, hulle sou terug aan Egypte toe, en soos die Egyptenare wees, sou hulle vry wees? Nee, glad nie. Hulle sou weer slawe wees. En God het ons kon vry maak, om te wees wie hy ons gemaakt het om te wees. En die oomblik wat jy soos ander probeer wees, is jy eindelijk een slaaf. En is nie net kinders nie, ons groot mense ook. Almal wil om vleispot te sit. Almal is bang, hulle word nie raak gesien nie. En eweskielik is jy een slaaf van die bank. Eweskielik is jy een slaaf van skuld. Eweskielik is jy een slaaf van onvergenoegdheid. Een slaaf van verwaandheid. Of selfs een slaaf van ontrouheid. Want ek wil soos allemaal wees. Nee, ons is vry kinders van God. Gemaak om op ons unieke manier een verskil in die wereld te maak. Wat keer dat ons vir God in ons leven raak sien? Mag ons vir God in ons levens raak sien. Mag ons mekaar help met Godse woord, met stories, deur saam te prys en worship, om God raak te sien in ons levens. Ons het nodig om mekaar raak te sien. En mag jy vanoggend hoor, God verstaan hoe jy voel, en hy sien jou raak. God het jou vry gemaak om anders te wees. Moenie loop en weer van jouself 'n slaaf gaan maak nie. Wees eerder 'n eerstehandse weergawe van jouself, as een tweedehandse weergawe van iemand anders. God het jou juist gekies om anders te wees, zodat jy verskil kan maak. Maak een verskil pauze, in die klas, op die sportveld, in jou huis, in jou huwelik, by die werk. Maar wees jy. En kom ons sien mekaar raak. Maar geliefde van God, God is in jou seer. God is in jou teleurstelling. God sien jou raak. Mag ons ook vir God sien. Heere God, dankie dat u die pad van hierdie lewe saam met ons stap. Dankie dat u ons verstaan, dankie dat u ons raak sien, Heere. Mag ons vanoggend opnuut geliefd voel. Mag ons u teenwoordigheid beleef. En mag ons u sien, Heere. Ons bid dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Geliefde van God, mag die Heere jou seën en jou beskerm. Mag hy tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Mag hy vir jou vrede gee en jou gebede verhoor. Amen. Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but he brought me in, oh his love. Just he has ransomed me, his grace.
to play.